man wat geen nonsens wil doen. Die leerders wat sy onderrigsisteem volg, word geleer dat drome, emosies en sentimente 'n mors van goeie tyd is en dat harde feite en statistieke alles wat saak maak. Tyd vir lawe versies, sirkus en opvoerings is daar nie. Sy leerders is goed afgerigte robotte wat, so glo hy, perfek inpas in 'n gemechaniseerde wêreld. Gelukkig word Mr. Gradgrind, die karakter uit Charles Dickens se Hard Times, se onderrigfilosofie nie aan ons skool gevolg nie. En dit is ook nie die benadering wat ons van die universiteit verwag nie. Mr. Gradgrind besef dit aan die einde van sy boek, dat sy dogter, wat hy altyd as die model van sy stelsel voorgehou het, warm aangepas is en nêrens tuis wil wees. Dis verseker nie gevoel wat enige van ons wil hê. Vir my moet die universiteit 'n plek wees waar elkeen welkom en tuis voel. Voel of hulle iewers behoort. Soveel soos by die universiteit 'n plek van uitnemendheid moet wees, mag ons niemand die geleentheid ontgin om daarvan deel te wees nie. Dit moet oop, ontvanklik en verwelkomend wees vir elke vir al die Suid-Afrikaners wat ons waarde van gebalanseerde mense wat hardwerk deel. Om tuis te voel beteken egter nie dat ons warm gebroei moet word deur mense wat soos ons lyk, dink en optree nie. Die universiteit is 'n plek waar ons blootgestel word aan 'n verskeidenheid mense en idees. Ons wil voorberei word vir 'n diverse Suid-Afrika waar mense kollegas en vriende nie meer deur ras, klas, taal, herkomste of geloof gedefinieer word nie. Ons wil kuier met en leer van studente wat uit ander agtergronde en lande kom. Al hierdie kuiers en dinge wat ons by studente leer, gaan ons net voorberei vir die wêreld daar buite. Vir ons elkeen breek die oomblik aan waar ons die nes moet verlaat en ons is klaar met onderrig. Ons gaan die wêreld daar buite aanleef. En ek dink dis wat universiteit moet verseker. Seker maak jou vryheid ten volle gegroei, sodat jy reg is vir die groot menswêreld en jou volle potensiaal kan bereik. Studente wat te bang is om uit hulle gemaksone en plek uit die universiteitshierargie te tree, word bang groot mense wat sukkel om aan te pas in 'n vinnig veranderende wêreld. Ons wil deel van 'n universiteit wees waar daar nie plek is vir simpel hiërargie nie. 'n Junior moet nie bang wees om met 'n senior te gesels nie, en 'n student moet nie minderwaardig teenoor 'n dosent voel nie. En ons wil wraggies tog nie iemand vermy omdat sy cooler is as ons of omdat sy nie cool genoeg is nie. Ons soek 'n plek waar elkeen menswaardig kan word. 'n Plek waar daar ruimte vir verskillende opinies is, omdat ons mekaar as mense respekteer. Die rektor, professor Rassebotman, het verlede week op RSG gesê dat Suid-Afrika se sterkte in sy diversiteit lê. Ek wonder hoeveel mense weet wat die lese onder ons landswapen beteken. Diverse mense verenig. Dit beteken ons staan saam ten spyte van ons verskille, want dit maak ons sterker. Daardie eenheid kan beteken om in 'n universiteitsdoor te wees, jou koshuis aan te moedig, met trots jou maties hempie te dra. Was 'n land in kosseke lêni Afrika gesing. Anders as Mr. Gradgrind se leerders wat passiewe ontvangers van kennis is, wil ons aktief aan die leerproses deelneem en vir onsself leer dink. Ons wil nie afgerigte robotte wees wat ons dosente napraat nie, maar wil uitgedaag word om ons horison te verbreek en mekaar uitdaag. Ons wil onsself in nuwe groepe en verenigings organiseer wat uit die isolasie van die universiteit breek en met mense daar buite en studente aan ander universiteite skakel. Ons soek 'n plek wat ons voorberei om trots op Suid-Afrikaners te wees, maar ook ware wêreldburgers. Ons wil trots wees daarop om 'n kwalifikasie te vererf wat van waarde is waar ons osself ook al in die wêreld bevind. Kwaliteit onderrig moet altyd 'n hoeksteen van enige universiteit wees. Maar dit gaan nie net oor kwaliteit onderrig nie. Ons wil geïntegreerde leerervaring hê wat nie by die deure van die klaskamer of die uitgang van die biblioteek stop nie. Ons interaksie met ander, deelname aan nasionale aktiwiteite, vakansiewerk en gesprekke met mekaar moet deel vorm van ons leerervaring. Ons wil nie net van formules en idees leer nie, maar wil ander mense beter leer verstaan en ons kennis op 'n mensgeoriënteerde manier toepas. Teorie en praktyk moet nie in isolasie van mekaar bestaan nie, maar met mekaar in verbinding tree. En na dit alles, as die son sou oor Tafelberg en die volmaan opkom in Jonkersloot, vir ons ook asseblief die hartklop van Stellenbosch voel. Ons wil ook kuier in Bohemia, op die akkers se stoep en sê.
studente is. Ons het 12 jaar lang 6 uur 'n dag op 'n harde bank gesit en na onderwysers geluister. Ons wil in 'n plek hê waar gesonde studente pret geduld word. Charles Dickens het nie net karakters soos Mr. Gradgrind geskenk nie, maar Oliver Twist en sy beroemde woorde is vir meer as 100 jaar al bekend. Please, sir, I want some more. Maties, dit is die boodskap wat ons twee toekomstige maties vir julle bring. Neem hierdie ongelooflike plek en maak dit nog meer. Meer van wat dit reeds is en waarvan ons ook droom.